Nisboere word met trots geborg deur Laveld Agrochem en JAC Motors. Saam boer ons vooruit. Hier sal jy boer. Dit is jou land. Dit is die plek wat jou hart opmaak. Hier sal jy boer. Welkom in Nisboere. Voor ons begin luister na hierdie belangrike boodskap. Nisboere word 10 en ons vier dit met 'n groot kompetisie. 'n Splinternuwe enkelkajuit JAC bakkie. Die T6 2-liter CTI ter waarde van bykans R300,000 is op die spel. Om in te skryf, stuur net vir ons jou voorstel vir 'n unieke nisboerdery. Dis kinderspeletjies. Vertel ons in 'n stemnota of selfie video van hoogstens 2 minute wat jy sou doen as jy jou eie nisboerdery kon begin. Al die besonderhede is op ons webtuiste nisboere.co.za. Inskrywings sluit 31 Julie. Ek is opgewonde oor julle idees. Moenie dit onderskat nie, dit is dalk net die wenresep. Hier is 'n voorsmaakie van vandag se episode. In hierdie episode van Nisboere, ons besoek die Deutsche Schule Kroondal, oftewel DSK, naby Rustenburg. Die skool se groen kampus bevorder volhoubaarheid en praktiese landbouonderrig. Daarna vertrek ons na Maya Chaya, die mediapersoonlikheid Rian van Heerden se netjiese nisboerdery dig by Bella Bella. Ons hervat ons weeklikse krye kuier met Antoinette Pinaar. Ons ateljeegas is Karin Kreur. Sy is verbonde aan DSK en is onder meer betrokke by kurrikulumontwikkeling vir landbouskole. Hier is Corneille. Ons almal ken die gesegde, buig die boompie terwyl hy nog jonk is. Daar is min plekke wat dit so goed kan doen soos die DSK se groen kampus. Nisboere het gaan inloer. Ons is vandag hier by die DSK Groen Kampus, waar ons die eerste koringoesfees vier. Dis 'n wonderlike geleentheid waar ons met ons skooliere, ons personeel en die gemeenskap en ons vennote kan dankie sê vir 'n wonderlike jaar waar ons seëninge ontvang het hier by die Groen Kampus, waar ons vir kinders in 'n praktiese manier die beginsels van voedselsekuriteit en landbou kan illustreer. So 'n jaar gelede het die bestuurskant van die skool gaan oorweeg, wat gee ons vir ons kinders? Wat is die omgewing waarin hulle groot word? Hoe die omgewing verander? Wat is uniek aan hierdie omgewing? En gee ons vir ons kinders die regte toerusting om die wêreld daar buite te betree? En as 'n mens kyk na die vinnige verandering van die wêreld daar buite, dan het ons al in die verlede baie veranderinge gehad. Maar een van die aspekte wat baie vinnig beweeg en waar kinders tans baie aan blootstelling kry, is sosiale media. En binne in die sosiale media kry ons baie dat moeilike konsepte, soos byvoorbeeld voedselsekuriteit, die druk op natuurlike hulpbronne, op 'n manier aangebied word wat baie sensasioneel is, maar dit is nie altyd die werklikheid nie. Ons het toe gaan huiswerk doen en gaan kyk in Suid-Afrika, by laerskole, is daar 'n kurrikulum wat eintlik regtig die konsepte van voedselsekuriteit en volhoubare landboupraktyke, die omgewingsbestuur, of daar so 'n kurrikulum is wat dit in 'n sinvolle of 'n samehorige manier aanbied. En kon eintlik vasstel dat daar geen kurrikulum in Suid-Afrika is. Ons het toe in 2025 die kurrikulum ontwikkel en hier by ons by die DSK skool ingebou in die bestaande kurrikulum. En eintlik regtig 'n waardering gekry vir hoe die kinders die materiaal kan verstaan. En dis moeilike konsepte, maar as jy dit op die regte manier aanbied. En ons het die DSK Groen Kampus hier ontwikkel met 'n spulpunt, ons plant en ons stroop en ons bewerk op die manier soos wat dit in die praktyk, in die realiteit is. En die kinders kan dit sien. En daar's verskeie aspekte daarbey betrokke, nie net plant en stroop nie en die grond nie, maar ook tegnologie. Dit is waar ons dan ons vennote ingekry het in die spasie, waar ons byvoorbeeld Agrico ingekry het, Laveld, John Deere. Dis alles maatskappye wat gefokus is op produktiwiteit, op tegnologie, die nuutste tegnologie wat beter ons kan laat boer, meer koste-effektief en volhoubaar. En dis van daai konsepte wat ons toe in die vak ingebou het. Die kurrikulum is op so 'n manier ontwikkel
dat dit eintlik 'n vak is wat nie 'n wiskunde of 'n wetenskap of biologie vervang nie. Dis die standaard vakke, maar die manier hoe die vak opgestel is, dit vat die konsepte uit daai vakke uit en bou dit dan in 'n geïntegreerde manier na voedselkettinge, na landboupraktyke, sodat dit dan eintlik 'n addisionele vak is wat skole in die land kan gebruik om hulle kinders eintlik se blootstelling te verryk in hierdie veld. Ons het die hele Groen Kampus konsep ontwikkel rondom 3 aspekte. En dit is die gemeenskap, jou geliefde vir jou gemeenskap om jou skool, en ons besef hoe belangrik gemeenskap is rondom 'n skool. Jou omgewing, dat jou liefde vir jou omgewing en dan jou liefde vir jou skepper. En dit is die 3 belangrike aspekte wat ons ingebou het in hierdie kurrikulum en waar ons 'n groot geleentheid sien ook vir skole se impak op landelike gemeenskappe. As ons dink aan werksekerheid, aan voedselsekuriteit, is hierdie een van die konsepte wat 'n mens op 'n baie vroeër ouderdom al by kinders kan vestig. En dit is eintlik waar dit in die toekoms gaan, is om liefde en konsep op 'n baie laer en 'n jonger ouderdom by kinders te vestig. En as dit eers gevestig is, al word hulle 'n prokureur of al word hulle 'n dokter of 'n ingenieur, daai landbou verstaan, jou liefde vir jou omgewing, die verstaan van die natuur en jou skepper en jou gemeenskap, hoe belangrike rol 'n gemeenskap in 'n skool speel, is belangrike konsepte wat ons glo 'n kritiese rol in die toekoms van Suid-Afrika in hierdie land kan speel, in die heling van die land en die gemeenskappe. As ons na die pad vorentoe kyk, sien ons 'n geleentheid om hierdie vak dan nou te begin bemark na ander laerskole in Suid-Afrika. So tans is ons die enigste laerskool wat landbou as 'n vak aanbied en ons sien die geleentheid daarin om dan nou met vennote uit te brei na ander laerskole in Suid-Afrika. Wat die DSK se rol gaan wees is om die inkubasiesentrum te bly, met ander woorde om van die nuutste tegnologie as ook kurrikulumontwikkeling en verbeteringe kan ons dan hier doen. Ons kan dit prakties illustreer en dan kan ons van die onderwysers en die personeel wat dan nou by ander skole betrokke is, kan ons dan ook hier na die DSK toe bring. Hulle kan dit hier ervaar hoe ons dit doen. Ons kan ondersteuning bied as ook opvoeding, hoe ons die kursus dan kan aanbied in 'n klaskamer. Net hierna, ons besoek Rian van Heerden se nisboerdery by Bella Bella. Nisboere word met trots geborg deur JAC Motors en Laveld Agrochem. Nisboere word met trots geborg deur JAC Motors en Laveld Agrochem. Welkom terug in die Nisboere ateljee. Dis tyd vir ons weeklikse krye kuier saam met Antoinette Pinaar. Geniet die bydrae. Karmedip. Hy is so 'n stekelrige krui wat op die vlakte groei. En saam met kankerbossie is hierdie karmedip die wonderlikste doepa vir die prostaat en vir die blaas. En ek drink hom vir my blaas want gelukkig weet my liggaam en die krye weet ek het nie 'n prostaat nie. Maar veral vir die man soos mens ouer word. In die prostaat vergroot en ek hoor baie keer mense sê, weet jy, ek gaan en hulle staan 'n drup ek net. En as jy nou moeg is daarvan dat jy net staan 'n drup, dis karmedip nou die kry wat jy nodig het saam met jou kankerbossie. Van hom sal ons omtrent soveel vat. As 'n mens hom nou so sit en dan nou jou gryp kankerbossie by hom. Ook 'n liter water, maar laat hy afkoel. Jy drink nooit krye warm nie. Jy wag dat hy afkoel, dat hy reg in sy krag in is. En dan sit jy hom nou in die yskas en kom jy die yskas uit en vir hom moet jy versigtig wees. As jy hom begin, want 'n mens se liggaam moet hom eers gewoond word. Wat vir my so wonderlik is van krye. Dit voel altyd vir my liggaam ken die pinkode van hierdie kry wat in my liggaam ingaan. Hy hoef nie uit te werk, wat gaan nou hier aan nie. Hy weet waartoe hy moet gaan. En vir hom moet jy op 3 eetlepels begin. Nie 'n kwart koppie nie. 3 eetlepels vir so eerste 2 liter. Hier by die 3de liter gaan jy na 'n kwart koppie toe en van die 5de liter af
gaan jy na 'n halwe koppie toe 3 keer 'n dag waar jy bietjie watertjies bygooi om hom lou te maak. Nou verlang ek maar lekker na die Karoo en sy mense. Volgende besoek ons vir Maya Chaya, Rian van Heerden se nisboerdery. Dis 'n lekker storie, geniet hom. So hoe ek hier beland het is eintlik 'n lang storie. Ek het altyd gesoek vir 'n naweekplekkie naby aan Pretoria. Seker vir 'n jaar lank rondgekyk op allerlei eiendomsplatforms en toe sien ek nou 'n plekkie wat vir my nogal mooi was. En op die beskrywing van die plek staan daar toe excluding Chaya project. Nou, wat is dit? Wat is Chaya? Maar ek hou toe van die plaas hier en ek skiet toe deur en ontmoet die eienares van die plaas en hier staan die boompies. En ek sê vir haar, wat is dit? Sy sê, het jy nog nooit gehoor van Chaya? En sy het toe 'n oproep gevat of iets en ek Google toe, wat is Chaya? Toe kom ek agter wat 'n ongelooflike miracle plant, 'n wonderwerk plant hierdie is. En toe sê ek van ek soek eintlik net die plant. So ek het toe die plant by haar oorgekoop. Sy het toe baie navorsing al voor die tyd gedoen oor Chaya. So binne 'n week of so moes ek toe 'n plaas kry wat hierdie een is en al die boompies is hiernatoe geskuif. Al haar boompies, ons het intussen nog geplant. Maar dis hoe dit alles begin het en dis nou net langer as 'n jaar gelede. Nou is ek in die Chaya boerderybedryf, believe it or not. Toe ek die vorige eienaar ontmoet het, van daai boompies, van die plant, naam is Sharon. Toe Sharon my gesê, sy het 'n room waarmee sy geëksperimenteer het en hoe ongelooflik goed hierdie room werk. En ek het 'n bietjie gekry van haar af as 'n sampeltjie wat ek toe self gebruik het en toe agtergekom het hoe ongelooflik goed dit is vir velprobleme. So sedertdien het ons nou spesifiek die room en ons nou spesifiek die poeier. Daar's 'n hele paar ander goed wat ons nog wil doen met die Chaya, maar op hierdie stadium fokus ons op die room en hierdie ongelooflike poeier. So ons probeer hierdie produk van ons so natuurlik as moontlik hou. So omtrent die enigste ding wat in die spesifieke room gebruik word wat nie 100% natuurlik is nie, is 'n shea basis, wat die roombasis natuurlik nou is. Maar verder is dit essensiële lemoenolie en dit is die blare. So wat ons doen is en dis 'n storie. Jy weet hierdie bome gee nie net vir jou hulle blare nie. Jy weet hulle gee net vir jou soveel op 'n slag. Jy kan nie al die blare vat nie. Die blaar moet so groot wees soos jou hand voordat jy hom kan pluk. En dan moet hulle nou in olyfolie lê vir 'n paar weke en dan word dit nou geïnfuse met hierdie blare. En dan vat ons nou die olie en ons maak die room. Die poeier word gemaak 100% deur die blare te droog. En as die blare nou droog is, dan word dit letterlik gemaal en dan maak ons nou die poeier daarvan. Maar dit is 'n storie om uiteindelik die produk op die mark te kry. En ek glo altyd vir goeie dinge moet jy wag. En hierdie plant laat jou wag vol. Die ding met Chaya, dit kom oorspronklik uit die Yucatan area uit in Mexico. Waar dit gesien is as 'n baie geharde boom. En ek het toe gedink, yes, die goed moet verskriklik gehard wees. Hulle pas baie goed aan hier in die Bosveld. Hulle is mal oor die weer. Toe kom die winter. Ek was nogal by in die bos gewees, toe bel my plaasbestuurder, sê hierdie bome haat die winter. Ons sal moet 'n plan maak. So ek moes toe vir elkeen 'n rokkie gaan koop. Elkeen het sy rokkie gekry en die hele winter het ons so deurgegaan, maar ons moes leer op die harde manier. Toe ons aanvanklik die bome geplant het, hulle het daai proses van skuif gehaat. Ons het seker 500 bome verloor in die proses. So jy moet die hele tyd vir hulle ou watertjie gee en die hele tyd kyk dat hulle regop staan en die hele tyd kyk dat hulle nie koud kry nie. So dit is 'n letterlike voltydse werk om daai paar boompies van ons lewendig te hou. Hoe sê jy vir mense wat hierdie bome kan doen, wat hierdie blare kan doen? Hoe draai daai boodskap oor? So ek het aan die begin self geworstel met daai vraag. Mense weet nie wat is Chaya nie. Nog nooit hulle lewens gehoor van dit nie. Hulle het gehoor van moringa en al die ander goed. Maar Chaya was vir hulle vreemd. So my eerste stap was gewees om self persoonlik vir mense te gaan vertel van Chaya. So ek het gedink, kom ons kry vir ons 'n paar houertjies Chaya en ons laat druk vir ons 'n paar T-shirts en ons gaan in die bos toe. So by die einste in die bos het ek toe 'n stalletjie gehad en ek het persoonlik vir mense vertel van Chaya.
En vir hulle gesê, daar's 'n rede waarom duisende jaar gelede die Mayans dit gebruik het. So ek het onder andere 'n vrou gehad wat daar opgedaag het met verskriklike ekseem op haar arms. Sy het die produk gekoop en die volgende oggend, voordat ons by die stalletjie uitgekom het, was sy eerste dag. En sy het onder die seil ingekruip en 2 potjies gevat en die geld daar gelos. En vir die bure gesê, ek so jammer ek het dit nou gedoen, maar die goed werk. So ek moet nou terugry Pretoria toe, so ek moet nog van die goed kry. So ek het besluit die hoof ding wat ons moet doen is om ambassadeurs te skep. So elke persoon wat ons produk koop, moet 'n ambassadeur word. Hulle moet beïndruk wees met wat die produk kan doen. Want daai persoon sê vir almal by die braai of die haarsalon of waar ook al hulle is, sê hulle dat Chaya werk. So ons het klein testimonial videoetjies gemaak van hierdie mense, self gery in baie gevalle, mense opgeneem en gesê, wat dink jy hiervan? Onder andere Rina Hugo, legendariese Rina Hugo, wat teruggekom het gesê, dit werk ongelooflik goed vir haar man, Johan van Rensburg. So ons produk is tans beskikbaar op ons webtuiste, en dan is ons produk ook beskikbaar by Delizioso restaurant in die Doringkloof Mall. My beste advies aan enige jong entrepreneur is, vergeet van jou sosiale lewe. Daar is nie iets soos ure nie. Jou ure word bepaal deur jou kliënte. Wanneer hulle iets benodig of soek, dan moet jy dit aan hulle kan voorsien. En die belangrikste is, in die tyd wat jy dink jy af het, moet jy werk aan waantoe ek my produk volgende kan vat. Wat kan ek nog doen? Wat kan ek bysit? Jy kan nooit ophou dink as 'n entrepreneur aan die volgende stap nie. 1 voet in die nou en 1 voet in die toekoms. Anders gaan jy dit nie maak nie. Net hierna, ons gesels met Karin Kreur oor landbou as skoolvak. Nisboere word met trots geborg deur JAC Motors en Laveld Agrochem. Nisboere word met trots geborg deur JAC Motors en Laveld Agrochem. Hier is ons weer. By my in die ateljee is Karin Kreur. Sy is verbonde aan DSK, die fokus van ons eerste bydrae. Welkom hier by Karin en wel dan met daai uitstekende werk wat jy doen. Baie dankie Corneille, so voorreg om hier te wees. As ek dit reg verstaan, skryf jy die kurrikulum vir landbou en as ek reg hoor, dit spesifiek die eerste laerskool in Suid-Afrika waar hulle dit toepas. Ja, Corneille, ons het begin kyk na, omdat ons in 'n boerdery omgewing ons skool het, Ja. en ons graag vir ons kinders van baie vroeg af 'n liefde vir landbou en vir die natuur wil leer, het ons begin kyk na curriculums en ons kon nie iets kry nie. En ons het besluit, kom ons skryf ons eie. Ja. Ons het baie vennote gehad wat ons gehelp het en ons het probeer aanpas by die universiteite, nie noodwendig by die CAPS curriculum nie. Ja. En ons het ons hooftaak is ons het besef God het ons hierdie taak gegee om te heers oor die aarde. Ja. So en om te heers beteken jy moet dit oppas en jy moet goed daarna kyk en ons wil die kinders 'n vroeë liefde leer, maar ook leer hoe om te heers. Ons het probeer om moeilike konsepte makliker te maak. So ons praat oor voedselsekerheid, maar ons praat ook oor aardverwarming. En nou wil ons kinders hoop gee en leer daar is 'n oplossing. So ons probeer hulle leer om hernubaar te boer. 'n Kind wat hierdie boek leer kan vir homself kos maak. Die basis van die boek is vir my grond en daarmee saam kom moeilike konsepte soos van die stikstof kringloop en watersiklus, goed wat kinders nie noodwendig sal leer tot later in 'n lewe nie. En nou sit ons al hierdie goed saam en die kind verstaan hoe hierdie goed prakties in mekaar inskakel. Dis nie net iets wat in 'n NT handboek lê nie. Dit is nou 'n werklikheid hier op die plaas by die skool kan hulle sien hoe vorm die sojaboon se goedjies onder by die wortels en hulle kan sien hier word sy stikstof gemaak. So ons maak moeilike goed vir hulle maklik. Hoe ervaar die kinders dit? Is hulle oop vir landbou as 'n toekoms en 'n rigting om te leer oor landbou? Ek glo so Corneille, vir ons hoofdoel is om 'n liefde te kweek. So ons wil die kinders uitvat. Ons doen ook goedjies. Hulle speel baie in die grond, hulle vat aan die grond. Kinders moet voel en ruik Weet en waarvan proe. kom kos. Ja, ek onthou as kind die reuk van grond en sodra dit reën, daai reuk wat die grond dan het. Vars, ja. So vars reuk en nou weet ek dit is die bakterieë in die grond wat vrygestel word. So kinders kan van jongs af nou hierdie goedjies ervaar. Ons vat hulle regtig na die landerye toe en ons sê vir hulle gaan haal grond op 'n party plekke uit, voel dit, vryf dit, ruik dit
En ons glo hulle leer baie, maar hulle leer ook 'n liefde. En hoe gaan kinders 'n liefde leer as ons hulle nie blootstel nie? Nee, presies, ja. Maar is hierdie wat ek het gekyk, dis ongelooflik goed gedoen. Die illustrasies is so maklik en eenvoudig. Is dit spesifiek gerig op kinders wie se ouers boer of is dit vir enige kind? Dit is vir almal. Ons groot hoop en droom is dat dit by elke liewe kind veral op die platteland sal uitkom wat reeds op plase bly. Dat daai kinders vir hulle self kan leer kos maak, maar dit is ook vir enige kind in enige skool want ons gebruik nogal moeilike wetenskap. Daar's baie wiskunde in. Nou in plaas van om 'n wiskunde handboek op te maak en 'n woordsom oor Jannie en Sunny te doen, kan hulle nou die spulpunte omtrek meet, hulle kan uitwerk hoeveel kunsmis moet gestrooi word. Hulle doen moeilike somme, maar prakties. Ja, dis ons almal moet eet, ons almal het kos nodig en met die groeiende wêreldbevolking moet kinders besef ons behoefte na kos is meer. Ja. En kinders moet besef waar dit vandaan kom om waardering te kry en ja, dit is ook vir ons baie belangrik. Ons het die pragtige insetsel gesien van wat julle daar gedoen het, daai oop dag, het was so mooi om te kyk, maar wat lê nou voor en waarna kan ons nou verder uitsien om van julle af te hoor? Ons is baie opgewonde. Ons is nou al besig aan ons 2de jaar wat ons die kurrikulum oefen by ons skool. Soos wat ons skryf het ons klaar begin doen by DSK. Ja. Ons het boere in ons omgewing waarna ons ry en dan as ons plantyd is, dan gaan ons neem videoetjies op. Ons wil in elke boek is daar 'n QR-kode wat ons dan kan scan en elke kind kan sy video kyk wat ons by ons skool opneem. Ja. Ons is besig met opnames. So ons het baie oulike Anja Minnar help ons daarmee. Sy is baie oulik. Sy het ook die illustrasies gedoen. Ja. So ons sien uit om al ons video's self te maak en nie net YouTube kanaal te gebruik nie. Yes, ja. Ek weet daai video's gaan baie waardevol is, maar sy hing so groot werk om te redigeer. So ek sien uit daarna. Maar sy net gou het jy gehoor van die kompetisie wat ons doen van Nisboere waar ons vra vir idees en dan die wenner gaan 'n bakkie kry. So dink jy daar's van jou leerders wat miskien wil inskryf en miskien die groot mense gaan uitstof? Verseker, ons leer kinders om te dink. So ons glo daar gaan baie van hulle wees wat gaan inskryf Corneil. Ja, maar moeder ek klag oor jou eie seetjies interpreteer waar ek sal die bakkie vat as hy hom wen, moenie worry nie. Nee, ek mag nie deelneem nie. Jy mag nie deelneem nie. Sy mamma sal. Okay. Jammer altyd is mense lekker gesels met se tyd hardloop uit, maar baie dankie dat jy vandag by ons was en ek hoop regtig my wens is dat daai saadjie wat jy gesaai het gaan vlam vat en laat al die laerskole ons laat met 'n tyd soortgelyke inisiatiewe aan die dag gaan lê. Baie dankie Corneil, dit was regtig lekker om hier te wees. Sien. Aan die kykers, mooi loop en onthou asseblief om ons land se nisboere te ondersteun. Voor ek groet, onthou die kompetisie besonderhede wat op die webtuiste beskikbaar is. Die adres verskyn hier onder op die skerm. Stuur vandag al jou voorstel want ons gaan na elkeen van hulle kyk. Volgende week is ons terug met nog kookwater nisboere. Groetnis. Volgende week in Nisboere. Ons ontdek Fyn Botanicals natuurlike produkte gemaak met fynbos essensiële olies. Ons besoek ook Camisa Farm, 'n skilderagtige wegbreekplek vir liggaam en siel. En leer saam met Antoinette Pinaar meer oor Karoo kruie. Tot volgende week. Nisboere word met trots geborg deur Laveld Agrochem en JAC Motors. Saam boer ons vooruit.